Die weer word met trots aan jou gebring deur Laveld Agrochem. Saam boer ons vooruit. Ek is sommer opgewonde om te sê dat daar reënbuie kan voorkom in die droë weste van ons land hierdie naweek. So kom ons kyk na jou Saterdag en Sondag weervoorspelling. Die reënbuie is daar in die blou kleurskakering in die Noord-Kaap, Noordwes en die Vrystaat en ook dele van die Oos-Kaap, en dan word daar die aandreën verwag langs die Suid-Kaapse kus en dit sal dan ook voortduur deur Sondag en enkele reënbuie wat dan ook oornag Saterdag in Gauteng kan voorkom, maar hoofsaaklik in die Vrystaat. En dan vir Sondag beweeg die reën na die ooskus en aangrensende binneland met enkele donderbuie steeds op die oostelike plateaurand van Mpumalanga en nou ook 'n skraal kans vir enkele geïsoleerde donderstorms in die suide van Namibië. Wat jou temperature betref, is dit so in die middel tot hoë 20s in die streek met daardie kans vir donderstorms vanuit die weste, veral ook in Noordwes met 26 in Potchefstroom. Dan word dit heelwat warmer Sondag, veral in die Laagveld met 35 in Phalaborwa en 'n 30% kans vir reën in Mbombela. Vir die Vrystaat is dit 'n stormnaweek en reënbuie wat kan voorkom veral in die weste van die streek. Vryburg met 'n temperatuur van 28 en 'n 60% kans vir storms Saterdag, en dan Sondag beweeg daar die groot kans vir reën nou na die ooskus en aangrensende binneland. 'n Koel tot koue naweek vir die Oos-Kaap met maksimum temperature onder 20 vir die binneland en 'n kans vir reën ook hier vir beide Saterdag en Sondag. En Sondag sien ons dan 'n temperatuur van 20 in Oos-London met 'n 40% kans vir reën. Reën word nie Saterdag in die Wes-Kaap verwag nie, 'n lieflike 23 in die Moederstad, 24 in Bredasdorp, en dan vir Sondag 'n kans vir reën in die tuinroete en 'n klein kans vir reën ook in die Oeverberg met 21 in Bredasdorp. Storm weer al van vroegdag af vir die Noord-Kaap en dit is nou rondom Appington, Kimberley, maar ook ander dele van die provinsie, en dan gaan dit wel deur die loop van die dag begin opklaar en Sondag is dit dan weer droë toestande. Oggendreën kan steeds voorkom langs die Suid-Kaapse kus, dus nou vir Maandag, en steeds reën in die ooste van Suid-Afrika met heelwat bewolkte toestande. Daardie reën duur voort deur die loop van Maandagnag en Dinsdagoggend, of althans die kans vir reën, nou ook langs die ooskus van Suid-Afrika, en dan deur die loop van Dinsdag gaan die reën opklaar. Dit is koel en bewolk in die noordooste van die land, matig oor sentraal Suid-Afrika en matig tot warm in die weste. Wat die temperature betref, is dit dan 'n minimum van 14 in Gauteng vir Maandagoggend, 17 in Durban wat ons verwag en 16 in Polokwane. Dan vir die maksimum temperature kyk ons na 17 in George, 22 in Kaapstad en dan vir Dinsdagoggend 'n minimum van 6 in Sutherland en 10 wat ons in beide Bloemfontein en Kimberley verwag, en daardie middag sien ons dan die koeler toestande in die ooste en baie warm in die weste met sommer 'n lekker 29 in Kaapstad. 'n Fris suidoostewind wat in die moederstad gaan waai met 'n matige noordewind in Noordwes en dele van die Noord-Kaap, 'n fris noordoostewind langs die ooskus, dan 'n matige bries met tye vir die Vrystaat. Dit is nou vir Sondag 'n fris suidwestewind langs die ooskus met steeds 'n fris suidoostewind vir Kaapstad. Nou ja, dit is dan jou weervoorspelling. Ek plaas Woensdag weer 'n opdatering op sosiale media.